hierdie Sondag op Kwela. Marcel Hopkins kom vertel van die nieuwe reeks van Boer soek 'n vrou. Ons maak 'n draai by een van Suid-Afrika's beste hondeskole. Bianca Smith vertel hoe 'n kunstfluitprojek in 'n volskaalse meubelonderneming ontaard het. Ons bewonder Pat Marcotter se reuse plateversameling. En leer kleibeelde maak by Yvonne Kies. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.